warrelwindjie wat in jou leven ingewaai het en jou so bykie omver gekrap het, jou plannen omver gewerp het, jou kusiebe weggewaai het, jou braaivlees vir jou doodgeblaas het, of jou moed so bykie gebriek het. Jy sien die ding is net, is alles reg. Goed, hoor net of wat klank is, kan allemaal net vir ons sê daar wat kyk, of jy klank kry. Ek let jy soms al met blaai na Matteus 14 toe. Nou ek het hierdie boodskapie so paar weke terug gebring, wat ek nou eindelijk so bykie verder aan, wat ek glo die Here wil so bykie verder oopbreek die dynamika van hierdie skrif. Want as een narratief in die Bybel weerspeel word, of vertel word, is nou een storiekie in die Bybel vertel word, dan moet ons weet, daar is een specifieke rede, hoekom hierdie story in die Bybel vertel word. Goed, is allemaal by Matteus 14. En die rede hoekom die story vertel word, is dat ons moet die verskeidenheid van boodskappe wat in die story is, want een story kan 5 of 6 verskillende boodskappe dra, dan moet ons die boodskappe raak sien, en het natuurlijk gaan toepas op ons levens. Ons kan nie net die boodskap raak sien, en dit nie toepas nie. Ons moet die boodskap uiteraard gaan toepas op ons levens. Want, as ons die boodskap toepas op ons levens, beteken dit dat ons levens kan eerstens verryk word, tweedens kan gered word van wat ook al die lewe bedreig op die spesifieke stadium, en derdens kan ons natuurlijk dit op ander mense ook gaan oordra. Ons kan dit afsmeer op ander mense, ons kan letterlijk soos olie afsmeer op droe hout. Wieveel het al gesien as jy so'n bykie Mr. Min spuit op die meubels van jou wat so dof is? Nou dit is eintlik die slegste vorm van houtolie, maar as jy Mr. Min spuit, dan kom die hout weer lewendig. En dit lyk sommer of die hout weer kleur kry. Met ander woorde, dit is wat ek en jy op ander moet oordra. As jy dit nie op ander oordra nie, beteken dit jy moet so'n bykie olie kry nog. En jy moet so'n bykie by die Here gaan kniel om die olie te kry. Dit is ook so dat ons die olie probeer kry op ander plekke. En gaan ons dit op ander plekke kan kry, behalwe by die Here? Nee, want hy is die brood van? Brood van die lewe. En die ewige? Ja, maar die ewige? Brood en water. Ewige water wat jy drink en nooit weer dors word nie. Goed, so as ons nou kyk na hierdie skrifgedeeltekie, wat in die lastige vliegie so, as ons kyk na hierdie skrifgedeelte, waar Jesus op die see loop, dan sien ons dat Jesus was baie moeg gewees. Eindelijk was hy uitgeput gewees, want hy het net 5000 mense bedien met visies en brood, en hy het hulle nog bedien met genesing daarna, en hy sê vir sy disciples, hy geef hulle opdrag, soos nou gaan sien, hy gee hulle opdrag om in die bootjies te klim en weg te vaar. En ek is seker, daai disciples het gedink, maar Jesus, hier is nie ander bootjies wat u ander kant toe kan vat nie. Wat gaan van u word? Waar gaan u heen? En ek dink toe hulle weggetrek met daai bootjie, het hulle by hulle self gewonder, miskien ons dalk nie te vinnig roei nie, want net is dan Jesus bekant en hy wink ons terug, want Jesus het baie vreemde goed gedoen. En baie keer het hulle nie geweet wat die volgende stap sou wees nie. So hulle het met hierdie bootjie toe nou weggevaar, en die Bybel sê ook al die ander bootjies was ook weg gewees, so Jesus het geen manier gehad van vervoer om aan die ander kant uit te kom nie. So, kom ons begin hier so by vers 22. En Jesus het dadelijk sy disciples gedwing, hy het hulle gedwing om in die skei te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant, terwyl hy die skare wegstuur. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in die eensaamheid te bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. So, kom ons veronderstel, Jesus het beplan om alleen op die berg te bid en alleen tyd te spandeer op die berg deur die hele aand.
Hy het nie noodwendig beplan om huis toe te gaan kort daarna nie. Maar kom ons kyk nou na hierdie dinamika, want dat ons veronderstel het nou net. En die skyt, nou draai die, as jy nou een movie gekyk het, dan draai die scene ewe skielik tjoef na die disciples toe, op die water. En ons moet besef, daai tyd het hulle nie motorbote gehad nie, so hulle het elbow grease gebruik. So hulle het geroei na die ander kant toe. En die wind was teen hulle. Wie van julle was op die Vaaldam gewees in 'n bootjie? Niemand nie, ek was al. En dan kom daar of op wat is daai ander dam in die Vrystaat? Daai groot dam? Nee, die ander een? Bloemhof. Het gesê Bloemhof, ja. Ons was al in Bloemhof gewees. Dan kom daar 'n weer op, ek dink het was van die Suidweste, kom daar 'n wind op, daai golwe net so hoog is. Hy het al die nette en alles weggespoel tot op die kant, en baie van die visse is weg. Baie van die nette het hy weggespoel, dat daar net die nette oor is nie. En as jy kyk hoe ver hy inwaarts op die kant, ek praat nou van die dam, dis nie die see van Galilea nie. Hoe groot die golwe was, toe die vreselike wind ingekom het. So nou moet jy besef, hulle gaan teen die wind in, en die golwe slaan in die boot in. En, dis nog nag ook, so hulle, daar is nie, elektriese liggies wat hier langs die kant is, waar jy min of meer kan sien waar een huisie is of iets van die aard. As het sekere tyd is, dan gaan die kersies dood. En hulle slaap vroeg, saam met die hoenders, die tyd. Want morgen moet hulle weer 4 uur opstaan, want is, weet, beestemelk en alaaitie van goed, so daar is nie liggies nie, in die kant nie. Dis pik, giet, swaar donker. En is bewolk, want ek meen, het was 'n storm gewees, jy waarskynlik was het bewolk gewees, so het was regtig nog donkerder as donker. En hulle roei, en die golwe kom in, ons kyk wat gebeur verder. So die sien skuif na die disciples in die bootjie, en die skuit was al in die middel van die see, geteisterd deur die golwe, want die wind was teen hulle. Nou dink by jouself, hulle roei nou al van die middag af, of hier so laatmiddag af, wat Jesus hulle weggestuur het, roei hulle, en hulle is nou eers in die middel van die see. Nou die van julle wat die see van Galilea is nie baie groot, is eintlik 'n meer. Hulle noem het nou see, en daai tyd het hulle see genoem, maar is eintlik 'n varswatermeer. Maar as daar wind opgekom het, was dit chaos gewees. Nou roei hulle, en hulle steen die wind, en hulle het laatmiddag al begin roei, en hulle is al hier so donker, waar hulle nog steeds roei, en hulle is nou eens in die middel. En hulle is desperaat, en ek geloof die water slaan in die boot in, en hulle as vissermanne weet, jy kan nie daai tyd van die aand in die middel van die see wees nie, want dit is gevaarlik, en in die einde van die dag kan hulle verdrink, en niemand gaan hulle sien van die kant af nie, niemand gaan hulle kan kom help nie. Want ek glo nie een van hulle het een flitsliggie, weet wat, hulle kan roep vir hulp nie. Of as hulle kers aangesteek het, in daai tyd het hulle dan kers en fakkels gebruik, sou die kers of fakkel uitgegaan het. So hulle het geen manier om hulp te roep in daai aand nie. So hulle was verlore, want het was in die middel van die see gewees. Hulle was verlore gewees. Totaal al. En ek glo hulle was desperaat gewees ook natuurlik. En het besef, maar hoekom het Jesus ons achtergelaat? Hoekom het Jesus, hy moes heel waarschijnlijk geweet het, weet ons is alleen, en hoekom het ons achtergelaat? Maar aan die andere kant het hy gedink, maar wat gaan Jesus nou in die situasie kan doen in elk geval? As hy nou hier sou wees, wat sou hy in elk geval kon gedoen het? Want hier is nou die eerste see belewenis. Kyk nou hier so, maar die vierde nagwaak, die vierde nagwaak. Wie van julle weet hoe laat is die vierde nagwaak? Weet iemand? Nee, het was nog nagwaak gewees, nog nie in die oggendwaak gewees nie. So ek geloof het was seker so 10 uur se kant die aand. 12 uur in die nag. Daai tyd, ja. Miskien so 10 uur tot 12 uur se kant, ja.
So, dink nou vir jouself, al is daar een paaikie wat van die kant af tot by die disciples trek, en jy begin stap, hulle het al reeds van vroegmiddag af al begin roei, jy begin stap, hoe vinnig gaan jy daar by hulle uitkom? Is morgenochtend, ja. So met ander woorde, dit was vir hulle onmoontlik geweest, al was daar klippe geweest wat gepak was tot by die bootjie, waarop jy kon gespring het om by die boot uit te kom, so jy is volgende oggend uitgekom het. Reg? Maar die vierde nacht waak het Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see. Hy het nie net gewandel nie, glo my. Dit was baie vinnig geweest het. En dit was baie weird geweest om het te sien. Ek dink dit moes baie vreemd gesien het om te sien, hier kom Jesus op die see aangestap. Nou dink vir jouself, hier is een klomp vissermanne, die grootste meerderheid van hulle is vissermanne. Hulle ken die see, hulle weet wat water doen. Hulle weet dat water is van so aard, dat jy nie sommer op die water kan loop, sonder een of ander mechanisme wat jy het, om op die water te loop nie, of te drijf nie. En dit is ook omdat vir hulle totaal onmoontlik is, dat enig iemand op die water vooral regop kan loop. Jy kan die water miskien nog water trap enzovoorts, en jy sal dit maak, jou kop sal bo bly dalk, miskien een paar weet happe water inslik van die golwe wat nou kom en so, maar Jesus loop op die water, bo op die water, met sy voete bo op die water. Nou, soos het hier so klink, het Jesus so geloop. Wandelende, dis wandel. Hy het baie vinnig gewandel. En net hierdie ding aansit. En toe die disciples hom op die see sien loop, het hulle ontsteld geword en gesê, dit is een spook, want hy ons het laas preek het ons het gedoen. Dit is een spook en het geskreeuw van vrees. Nou gaan hy nie weer skreeuw nie. Maar Jesus het dadelijk met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moet nie vrees nie. Nou, arrogante Petrus antwoord en sê vir hom, Here, as dit u is, as dit u is, en nie 'n spook nie, beveel my om op die water na u toe te kom. So Petrus toets hom eers, Here, as dit u is, so ek en jy moet ook baie keer met ons toets, duivel, as dit jy is, bly weg. Heer, as dit is, kom maar in my huis in. As dit is, beveel my om die water te kom na jy toe. En hy sê, kom. Petrus klim toe van die skuit af, en loop op die water na Jesus toe. In ander woorde, Jesus was nog een eind ver gewees, Jesus was nog nie, het nog nie in die boot geraak nie. Maar daar was nog steeds een storm gewees. En Petrus klim van die boot af, hy is so ywerig, hierdie ou is so absoluut impulsief, hy spring van die boot af, en woeps, daar staan op die water, nou Petrus was die supervisserman gewees van allemaal. Ek groei, hy het gebrek oor hierdie groot visse wat hy gevang het ook. En hy het nog nooit op die see kon loop nie. En hy weet wat die karaktereigenskappe van water is. Dat jy kan nie daarop loop nie. En hy vraag te vir die Here, hy wil graag op die water loop. En Jesus sê vir hom, kom. Petrus klim toe van die skuit af en loop op die water na Jesus toe. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. Nou, wat het hom maak sink? Die feit dat ons nie normaalweg op water kan loop nie? Of sy ongeloof? Sy ongeloof. Want nou, hy het geloof gehad op die oomblik, toe hy sy voete uit die water uitsit, het hy die geloof gehad. Maar die oomblik toe goed rondom sy aandag aftrek, toe verloor hy geloof. Nou luister gou mooi, hierdie is definitief goed wat in ek en jou sy hedendaagse lewe ook gebeur. Die van julle wat nou kyk na die, ek weet, is amper onmoontlik om nie die nuus en te kyk wat sy chaos daar is, en te kyk wat sy diefstalle is met die staatsgelde, en kyk wat sy korrupsie daar plaas vind, en hoeveel moorde daar is, en al die type van goed. Dit is onmoontlik om het nie te sien nie. Hoeveel weet jy daarvan nie? Dit
So, daar is een paar wat moet gaan sonder belydenis doen vandaan. So, as ons kyk daarna en ons begin wonder, maar wanneer kom dit na my toe? Dis wat Petrus gedink het, wanneer gaan hierdie storm my tref? En ek onderste boog gaan wees, en ek in die water gaan val, so ver van Jesus af, dat ek hom nie kan raak nie. Want in soveel water kan jy nie water trap nie, want die strome onder die water is te erg, dat jy boos sal bly om net deur water te trap. En hy verloor geloof oor die feit dat dit wat hy sien is groter as wat sy geloof is op daai oomblik. Dit wat hy beleef wat rondom hom aangaan is groter en sterker op daai stadium as wat sy geloof was. En wat doen hy? Die oomblik toe hy twyfel en hy sy oë vestig op die goed buitekant, toe sink hy. Op daai oomblik, die Bybel sê, op daai oomblik toe dit gebeur, toe sink hy. En wat vir interessant is, is die feit dat hy dadelik na Jesus roep, in die eerste plek, het Jesus gesink. Hoekom het Jesus nie gesink nie? Want hy het geloof gehad. Jesus is die geloof. En dit is hoekom Jesus is ook die bonatuurlike redder van alles. Nie net van ons siele nie, van alles. Die fysische. Jesus sê dit ook vir ons, Jesus is die fysische redder van fysische goed wat met ons gebeur. En dit is hoekom ons gered kan word van 'n siekte toestand. Van 'n fysische siekte toestand. Hoe verkeer in die beradingkantoor sien ek nie hoe mense gesond word, nadat hulle so bykie in die beradingkantoor spandeer, bykie geloof kry, en jy bedien op 'n sekere area, en dan ewigskielik word hulle lichaam sommer gesond. So, Jesus kom red vir Petrus van 'n fysische, ek meen dit so gewis gewees, dat hy sou verdrink het, as Jesus hom nie sou red nie. Jesus steek sy hand uit, Jesus gryp hom op, en raai wat sê Jesus vir hom, kyk gou. Jesus het dadelijk sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, wat? Klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Nou, ek wil hierdie woorde vir hierdie klein kerkie voorhou. Klein gelowige, waarvoor twyfel jy? Waarvoor twyfel jy in die toestand van die land? Gaan dit wees dat ons die storm gaan mis in ons land? Nee, ons gaan nie storm mis nie. Gaan nie een storm kom? Ongetwyfeld, ons sien het. Ons voel die winde. Praat nou van die goed wat besig is om te gebeur. Gaan ons dalk in die storm beland? Ons kan dalk in die storm beland. En wat gaan in die storm gebeur as jy klein gelowig is? Jy gaan verdrink. Ek sê nou vir jou. As jy klein gelowig is, gaan jy verdrink ongetwyfeld. Die oomblik as jy geloof het in Jesus Christus, gaan jy oor die storm loop, en hy gaan onder jou verby skuif, en jy gaan na die storm kyk, en jy gaan selfs ander kan ophelp saam met jou, en hulle deur die storm vat. En jy gaan aan die ander kant die storm uitkom, en jy gaan terugkyk en sê, wow, ons is nie eens een skrapie van hierdie storm opgedoen nie. Dis wat gebeur as jy grootgelowig is. Dis wat gebeur as jy Jesus Christus as absoluut, dit gebeur voor jou en jy proklameer Jesus Christus. Ek hoor een voice note van een persoon wat gestop is deur 'n valse metropolisie en hulle het nou toevallig onlangs die kar toe nou gekry ook, valse metropolisie, en die ou vraag toe nou vir hom om sy, en hulle het al die klere in die kar en alles wat dieselfde lyk. Ou vraag toe nou vir hom sy lisensie te wys, en hy buk toe so oor, en hy wil sy lisensie uit sy notebook se sakkie uithaal, en die ou spring toe in die venster in, en hy gryp die notebook, en sy notebook val toe uit, en tussen die sitplek, en so hy kry toe nou eintlik niks in die proses nie, en die ou wil sy sleutel uithaal, en die sleutel haak vas, en die ou het 'n pistool in sy hand, hierdie rower het 'n pistool in sy hand, en aan die ander kant staan nog ene, en hierdie ou gryp toe nader aan die pistool gaan nie af nie, en hy stoei so bietjie met die ou, en die ou vir die sleutels toe hy net die sleutels, die huise sleutels van die ringetjie van die kaarse sleutel afgeruk,
die kasteel nog in die kar, en hy krap toe nou die ou met die huisesleels, en hy is so 'n bietjie gestoei, en toe gryp hy die ou se hand vas, en hy skakel die bakkie aan, en daar ry toe met die bakkie, met die ou wat hy langs aan sleep. En hy dogter, ook, hy is nou vinnig genoeg, en hy los jou, toe ry oor sy bene ook nog, toe hy so in die triespieelkie kyk. Toe ry oor sy bene, en die ander oorkant skiet ook een skoot af, en die skoot gaan deur sy voor ryd, maar apart van twee of drie skrapies, het hy ou niks oorgekom nie, en nie een enkele ding, behalwe in sy huisleels, is weg nie. Ek kan nie onthou, hy het nie gepraat van sy huisleels, of die ou nou gelos het uiteindelik of wat nie, maar nie een enkele ding gesteel nie in sy leven. Raai wat sê hierdie ou, en nie, wieveel het al voice note gehoor? Weet jy wat sê in die voice note? Hy het preke geluister op oorfone wat met die selfoontjie wat daar voor is. Het hy preke geluister, wat sê dit vir my? Daai ou was regtig, het regtig geloof in Jesus gehad. So in hierdie storm het hy nie gesink nie. In hierdie storm het die Here vir hom die absolute wysheid gegee op hy oomblik om net weg te kom. Inteendeel, kort daarna het hulle hierdie voertuig toe nou gekry en die ouens gearresteer en so aan ook. Waar ek glo hierdie ouens het baie mense beroof in die proses. So met ander woorde, wat is die noodsaaklikheid van ek en jou om die storm te oorwin? Wat in ons land gaan gebeur? Gaan dit gebeur? Dit gaan. Daar is nie 'n kwestie nie. Die land gaan moet verander en dan gaan 'n storm kom. Maar is ek en jou se geloof? En hoe glo ek? Deur Jesus te proklameer 24/7 in jou lewe, elke oomblik van die dag. Vir hom dankie te sê as jy iets goeds buitekant sien. Vir hom dankie te sê as jy kos het vanavond om te eet. As jy vir hom dankie sê vir die werk wat jy vandag kan doen of vir geld wat jy kan inkry. Om vir hom die eer en die erkenning te gee vir alles in jou lewe, dis hoe jy geloof in Jesus plaas. Met ander woorde, die oomblik toe Petrus die erkenning gee, Jesus, U is die een wat op die water kan loop, toe kon hy ook op die water loop. Die oomblik toe Petrus erkenning gee vir die storm, wat gebeur? Die oomblik toe hy eer gee aan die storm wat so sterk is, toe sink hy. Met ander woorde, die oomblik as ek en jy eer en erkenning gee vir dit wat ons lewens wil verswelg, dis die oomblik wanneer ons gaan sink. So wat is die beste om te doen? Om eer en erkenning vir Jesus Christus te gee. En kom ons gaan net so eentjie verder. En die volgende ene, net gesien, waar is die volgende gedeeltekie? Die volgende vers, vers 32, wil ek in Johannes 6, vers 20 tot 21 lees. Gou, braai gou vinnig daan toe. Dis baie belangrik dat jy dit gaan lees, want hierdie vers is presies die volgende gebeurtenis. En daar's 'n baie groot les wat ek en jy leer in die volgende gebeurtenis wat nou plaasvind. Daarom wil ek hê dat jy baie baie mooi oplet na die volgende vers. Johannes 6 vers 20 en 21. So Jesus kom, hy gee die verslag waar hulle Jesus sien, en Jesus sê vir hulle, dit is ek, moenie vrees nie. Met ander woorde, die oomblik as jy vrees gee erkenning vir die duivel. Vrees gee erkenning vir die duivel en sy magte, en is die maklikste manier dat die duivel jou kan beïnvloed, die oomblik as jy vrees, want jy gee erkenning aan hom, die oomblik as jy vrees. So Jesus sê vir hulle, moenie vrees nie, dit is ek. Toe was hulle gewillig, luister baie, baie mooi. Toe was hulle gewillig om hom in die skei te neem, en wat het gebeur die oomblik toe hy sy voet in die boot trap? Hy het niks verder gedoen nie, net in die boot getrap, en al vier die evangelie sê precies hulle ding, wat gebeur? En dadelijk het die skei by die land, en toe was hulle gewillig om hom in die skei te neem, en dadelijk het die skuit by die land aangekom waar hulle toe na gegaan het. Nou as ons kyk na wat Matteus sê, vers 32 tot 33, daarop klim hy in die skuit en die wind het gaan lê, oombliklik. So as ons hierdie twee kombineer, dan sien ons die oomblik toe hy in die skuit inklim,
toe gaan lê die wind. Met andere woorde, die oomblik as ek en jy Jesus persoonlik, nie daar ver of in 'n klisjé gebed of in 'n vinnige gebed toelaat nie, as ons hom absoluut naby ons, in ons huis, in ons leven, in ons besigheid, in ons werk, in ons werkplek, waar het ook al mag wees, toelaat. En dan is een storm daar. Dit is wanneer die storm gaan lê. Dit is die oomblik wanneer die storm wyk. Wanneer ek erkenning gee aan Jesus Christus. So, die oomblik toe dit gebeur, toe gaan lê die storm. Toe in die skuit klim. Hy het niks gesê nie. En toe wat sê hulle? Daar gebeur een wonderwerk. Die skuit is sommer dadelik by die land. Volgens hierdie Johannes 6 vers 20 tot 21. Skuit is dadelik by die land, met ander woorde, dadelik kom jy ook by jou eindbestemming uit die oomblik as jy Jesus op daai spesifieke manier in jou lewe toelaat. En hom alleenlik, nie ander goed rondom jou erkenning gee nie, maar hom alleenlik erkenning gee. Hom alleenlik eer gee. Hom alleenlik erken as die bonatuurlike God wat vir jou die vrede gee en 'n toekoms gee en daai Psalm 23 toestand gee ook. En toe kom die wat in die skuit was, en val voor hom neer, hulle het hom aanbid, kan ons Jesus aanbid? Ons moet Jesus aanbid. Ons moet Jesus aanbid. En hulle val voor hom neer, en hulle sê, waarlik, U is die Seun van God. Met ander woorde, ook om erkenning te gee, dat Jesus die Seun van God is, beteken letterlik ons gee erkenning. Onthou die woord, as jy niks onthou van hierdie boodskap nie, onthou die woord erkenning, vir Jesus Christus alleenlik. En die oomblik, as jy erkenning gee vir enig iets anderste, dan word daai goed groter as jy geloof in Jesus. Dan word jy klein gelowig. Jy gee erkenning vir die pilletjie wat jy moet help lewe. Mag ek 'n pilletjie drink? Kan ek 'n pilletjie drink? Gaan dit my help? Ja, ek het geen probleem met 'n pilletjie wat jou kan help nie. Maar as jy erkenning aan daai pilletjie gee, dit is my lewe. Wat gaan jy doen? Jy gaan doodgaan van daai pilletjie. Of drank, of dwelms, of wat het mense nog? Geld. Geld mag. My geld is my mag. En ek weet, hier sit niemand hierso wat dit het nie, want die ouens wat geld mag het, sal nie gewoonlik kerk toe gaan eers nie. Want hulle geld is, hulle gee erkenning aan hulle rykdom. Hulle gee erkenning aan rykdom wat vir hulle mag gee. Rykdom wat hulle gaan red uit enige situasie uit. Natuurlik is dit vals en kunstmatig. Almal gaan in dieselfde moddergraf in. Met ander woorde, as ons kyk na Jesus wat dan teenwoordig moet wees, kom Jesus in Handelinge 22 vers 18. Kom Jesus, hy sien dat Paulus hardkoppig is. As julle weet, Paulus is hardkoppig. Paulus is hardkoppig en hy wil in Jerusalem bly. Dis nou nadat Jesus opgevaar na die hemel toe, kom Jesus uit sy troonkamer uit, hy kom staan reg by Paulus, en hy sê vir Paulus die volgende, Handelinge 22 vers 18, hy sê, maak gou en gaan haastig uit Jerusalem uit, want hulle sal jou getuienis aangaande my nie aanneem nie. Jesus wat gesien het, sy disciples is in die moeilikheid, stap op die water na hulle. Jesus wat sien, Paulus gaan in die moeilikheid kom, en sy lewe gaan bedreig en beïnvloed word. Kom na Paulus, hy verskyn aan Paulus, in 'n persoonlike wese, en hy sê vir Paulus, gaan weg van Jerusalem af, want is gevaarlik hier, so hulle gaan nie jou getuienis aanneem nie. So, dit is waar Paulus toe nou ook, natuurlijk die sendingreise voortgesit het en so meer, en uiteindelik Rome toe is. Handelinge 23 vers 11, en die volgende nacht het die Here hom by hom gestaan en gesê, by hom gestaan, Jesus was by hom gewees, 30 jaar later, meer as 30 jaar later, en hy sê vir Paulus, hou goeie moed Paulus, want soos jy aangaande my in Jerusalem kragtig getuig het, so moet jy ook in Rome ook getuig. So Jesus geef hom 'n instruksie, en om dan net, baie keer kom die Here en hy geef ek en jou ook die instruksies, ons moet dit net navolg, ons moet net daarin glo, ons moet net daarin vasstaan. Jesus hoef nie in 'n fisiese persoon om ons te verskyn nie. Baie mense sê, ek hoor nie die Here nie. Hierso praat hy baie met jou. Vra net vir hom, Here, wys my uit die woord uit wat hy vir my wil sê. En jy sal verstom wees hoeveel die Here met jou praat, uit sy woord uit.
Dis waar met ons praat, die meeste. Goed, en kan Jesus met my praat in my gees? Ongetwijfeld ja. Ongetwijfeld ja. En ons moet natuurlijk naar die boodskap luister ook. Goed. Met ander woorde, as ons nou kan afsluit met hierdie boodskap, het ek twee afsluitskriffies, en die ene is in Johannes 14 vers 13 tot 14, waar Jesus self praat, voordat hy gekruisig is, en hy sê, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen. Nie gee nie, daar is een groot verskil tussen doen en gee. Gee beteken, ek kan het vir een dienskneg gee, en hy moet vat, of ek kan het vir een koerier gee, en hy vat het weg. Doen beteken, ek klim in my kar, en ek gaan soent, en ek doen het self. Hier kom Jesus, en hy sê, as julle iets in my naam vra, sal ek dit kom doen. Hoekom? Want hy het met die disciples gedoen. Hy het met Paulus gedoen, wat nog nie op die stadium een disciple was, toe hy geleef het nie. Maar hy het dit na die tijd met Paulus kom doen. En hy doen het natuurlijk met ek en jou ook. Kom doen hy die dinge wat nodig is vir ek en jou, om hierdie storm te oorleef, en een getuienis te kan dra na die storm. Ek en jy gaan getuienis, as Jesus nie voor die tijd gaan kom nie, wat een baie goeie kans is, dat die wegraping kan plaasvind voordat al hierdie goed begin gebeur. Maar as hy nog nie gekom het nie, gaan ons ongetwijfeld hierdie storm deurstaan. Die wat Jesus erken, die wat Jesus eer, die wat erkenning gee in die naam van Jesus Christus, gaan ons het deurstaan en ons gaan triomfeer. So hy sê, en wat julle ook al my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun vir julle kan word, as julle iets in my naam vra, sal ek het doen. Hy sê dit twee keer. As Jesus het ding twee keer herhaal, beteken dat hy dit nie net toevallig bedoel nie. Hy het nie toevallig sê nie, dis iets wat ons kan vat en ons kan het gebruik en ons kan het toepas. Ek pas dit ook toe in die beradingkantoor, as ons in mense se lewens gaan, vra ek vir Jesus, Here, dat hy saam instap in die lewe in. Want hy sê ons kan het doen. Of hy sê hy gaan het doen, ons vra hom en hy gaan het doen. Daar is soveel mense wat sê, ja, weet ons kan nou nie vir Jesus vra, hy het te veel werk om te doen om ons te hierdie klein goeikies te help. Dis juist ook om Jesus gekom het, is om ek en jy te help in dingetjies in ons lewens vandag nog steeds. En dan die laaste skrifie wat ek het, ek sluit hiermee af, Hebreërs 13, die tweede gedeelte van 5 tot 6. En hy sê, dat is wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal julle nooit begewe, nou die woord begewe beteken abandon, is Engelse woord abandon, nou, weggooi, wegsmijt. Ek sal julle nooit wegsmijt, en ek sal julle nooit verlaat nie. Nou, hoe lang is nooit? Tot in die ewige lewe. Tot in die ewige lewe. Dit is hoe lang nooit is. Maar wat is die voorvereiste, weer eens? Die voorvereiste is, ons moet Jesus erkenning gee. Teken nie, as ons om nie erkenning nou gee, en ek is in die desperatie, en ek doen dalk sonde of iets van die jaar, dat hy my abandon nie. Teken nie, volgende oomblik moet ek terugkom, na waar ek is, waar ek moet wees. Inteendeel, die sondes moet ek aflees in die Bybel. Ek myself bekeer van die sondes en het nie meer doen nie. Vooral is die sonde wat oor en oor en oor gedoen word natuurlijk. Goed, so as jy nie so lekker is met jou skoonma nie, sal jy definitief maar moet gaan regmaak daar. Hy sê, ek sê julle nooit weggooi nie en ek sê julle nooit verlaat nie. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Heere is vir my een helper en ek sal nie vrees nie, want wat sal een mens aan my kan doen? En ek en jy kan het nou vir ons self sê in hierdie tyd waarin ons leef ook. In hierdie tyd waar daar uitsprake gelewer word en ons sien hoe die mense vermoor word op die plase. Ons sien hoe mense uitgelewer word. Ons sien hoe ons wat een Afrikaanse nasie is eintlik, as ek nou so wil noem, Afrikaanse nasie is eintlik al vervolg word. Hoe dit amptelik oor die TV gesê word, dat die plaasmoorde is nou nie vir hulle eerste prioriteit nie. Ouens, ons kan nie afhanklik wees van enige regering nie. Ons kon nie eens afhanklik gewees van die apartheidsregering nie. Ons kan nie afhanklik wees van een regering nie.
En daarom gaan ek en jy afhankelijk moet wees van Jesus Christus, want die Bijbel sê vir ons, ons burgerskap is nie meer van hier nie. Ek is super trots dat ek Afrikaans is. Ek is super trots om Afrikaner te wees. Ek hou daarvan, Jesus het my so geskep. Hy het my nie hond gemaakt of kat of iets anders te nie. Ek is een Afrikaner en ek moet een verskil maak. En dis waarvoor ek geskep is om een verskil te maak. Nie om arrogant trots te wees en ander af te trap of te vertrap in die proces nie. Ek moet ander ophelp omdat ek weet wie ek is in Christus. En dit is my doel ook. En ek glo en ek hoop dit is jou doel ook. Om ander eerder op te help wat nie daar is nie en hulle te help en dat hulle ook kan sê, maar my lewe is Christus en sterwe is my wins. Met ander woorde, ek dink hierdie boodskap is een baie belangrike boodskap vir ons tyd, dat ons begin besef, wie gee ons erkenning? Vir wie gee ons erkenning? Aan wie hou ons vas vir ons veiligheid? Aan wie hou ons vas vir die vermoere, vir ons dagelikse brood? Hou ook aan my besigheid vas wat my daarom nog nie geretrench het nie? Of waar nou ek vas? Nee, as jy in Jesus vashou, onthou hy is ook die een wat jou besigheid sal sien. Hy is ook die een wat jou werk sal sien waar jy werk. Hy is die een wat selfs die kraaie sal stuur om vir jou vleis te bring as jy Jesus die erkenning gee. Soos wat Elia dit gedoen het. Elia het gewens, hy is dood even. Het jy dit gehoor? Elia leef onder een besembos en hy wens, hy is missing, hy wens, God kom haal om. Wie vind het al so gewens? Of so gedink net? Ach, ek dink, die Heere kan nie maar kom nie. Ja, ek het ook al gedink. Want ek dink, dit moet een wonderlijke dag wees met die wegraping. As ons net gaan en net hierdie wonderlijke plek toe gaan. Maar aan die andere kant het ons taakies op aarde. Wat van al die mense wat achterblij? Wat van al die mense wat achterblij wat jy een kans gehad het om te evangeliseer dalk, of net van Jesus te leef, te praat, of selfs jouself net uit te leef vir Jesus, net jou morele waardes vir hulle te leef. Dis eindelijk wat, al wat ons hoef te doen, is net om ons morele lewe en ons levensstijl voor mense te leef. Dan alleenlik is ons in die kategorie wat Jesus kan sê, well done, my servant, gaan in die vrede van jou Heer. En sodoende kan ons by 'n plek uitkom waar ons absoluut in beskerming en beskutting kan wees. Waar is dit? Psalm 91, He that dwelt in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. The secret place. Waar is die secret place? Die secret place is waar ek Jesus erkenning gee, maar ook een totale hartspassie liefde vir hom het. Dan sal ek ook op die water kan loop metafories. Ek dink as Jesus langs my is, sal ek definitief ook op die water fysisk kan loop. Maar aan die ander kant gaan het ook wees dat ons oor die storm kan loop wat nou gaan kom. En in hierdie Suid-Afrika, hoor wat ek vir julle sê, gaan nie 'n storm losbars. Is jy gereed vir die storm? Is jy gereed om Jesus die kans te gee om die storm, jou deur die storm te vat, of in jou boot in te klim en die storm net te stil in jou konteks? En dadelijk aan die ander kant uit te kom. Dadelijk by die plek uit te kom waar jy werklik van 'n stel is om te wees en getuienis kan dra in die proces. So, vir die van ons, wat van tyd tot tyd twyfel, wil ek hê dat ons dalk daai gebed sommer saam doen. Ons Here is Here, ons vra vergifnis vir ons twyfel, ons partykeer getwyfel het, partykeer getwyfel het, daar's mense wat oor see gaan, daar's mense wat wegvlug, en die Here gaan hulle nie straf nie, maar daar's van ons wat hier moet bly. Ek sou gelaik het om miskien ergens oor see te wees nou, daar waar net vrede het en die evangelie kan verkondig met vreugde en ek sou daarvan gehou het. Maar die Here wil nie, ek moet soontoe gaan nie, ek moet hier bly vir 'n rede. Daarom moet jy ook hier bly vir 'n rede. Wie van julle gaan oor see? Wie van julle gaan Nieu-Seeland toe of Kanada of Australië? Niemand nie. Maar as ons hier moet bly, dan het die Here vir ons 'n taak en 'n doel, né? So kom ons vir die taak, ons werk in dit en ons vra die Here om ons te begelei na 'n stap van oorwinning. Ek wil net vinnig gebei sê daarso. Is dit nou, as ek nou 'n geweer het of 'n pistool het of 'n alarmstelsel in my huis het, dat ek nou nie, dat ek 'n klein gelowig is? Nee. Die disippels het toch steeds roeispaan in hulle boot gehad.
Ja, hulle het swaard ook gehad. Ons hoor nooit dat hulle het gebruik het nie. So nee, dit beteken nie ons is ongelovig nie. Die ding is, ek sien ook maar, ons moet verantwoordelik wees, jy moet jou huis sluit, jy moet jou kar sluit as jy by die mall gaan parkeer, en die Here sal die rest doen. As ek dit gedoen het, ek weet, ek was verantwoordelik gewees, sal die Here die rest doen, klaar. Maar kan nie op daai ding vertrou as my redder nie. Dit is die groot verskil. Goed, kom ons bid, ons vraag die Here, Vader, dat elke woord wat nou gespreek gaan word, Here, en elke commitment wat gedoen word op hierdie oomblik, dat het sal wees tot eer van Jesus' naam, tot eer van sy gerechtigheid, en Here, dat ons werkelijk by die plek kom, waar ons besef, die is een storm aankom, maar ons sal ongetwijfeld nie sink nie, ons sal nie verdrink nie, ons sal nie deur hierdie storm oorval word nie, ons sal nie een skrapie optel, as ons 100% geloof, en ons erkenning in Jesus plaas nie. Daarom, Here, wil ons vandag, ek en Kluis, vir u vergifnis vra, vir tyd tot tyd, Here, wat ek dalk in ongeloof staan. So ek wil het jy saam my bid, as jy voel jy wil saam bid, jy hoef nie as jy nie wil nie, as jy voel jy is daar. Ek wil het jy sê, Here, ek het hierdie woord gehoor vandag, en ek het met 'n paar goed geassocieer, en ek vra vergifnis vir my ongeloof van tyd tot tyd. Dat ek miskien nie gedink het, Jesus kan help nie. Of my kan deerdra nie. Of my nie kan deerdra deur die storm in Suid-Afrika nie. Here, en ek vra vergifnis vandag daarvoor. En ek vat vandag my vergifnis. Maar ek verklaar dat ek Jesus ongetwijfeld lief het. En Here Jesus, ek gee vandag vir u erkenning vir my lewe. Ek gee vir u erkenning vir my veiligheid. Ek gee vir u erkenning dat u die storm sal stil. En dat ek nie 'n skrapie aan die ander kant uit sal hê nie. Ek sal nie verdrink in hierdie storm nie. Ek sal triomfeer om 'n getuienis te kan dra vir die wat dit nodig het. En dis my commitment aan u vandag. In Jesus naam. Amen. Wonderlik, prys die Here. Kom ons sluit af. Is daar enig iemand wat iets wil sê of in aanleiding van die woord? Kan ons net asseblief ernstig met Donald Trump dat Vader ons sal aanraak dat omtrent 6 spesialiste in verskillende gebiedsvelde oor hom en omtrent 6 militaire verpleegsters dat God ons sal aanraak en sal genees. Want alhoewel hy nie perfect is nie en hy doen snaakse dinge, is hy toch Godse gesand, hy het Jezebel uitgehaal en hy staan vir die kerk en hy staan vir die evangelie. Hy doen 'n paar goed wat teen Satan se wil is. Hy doen 'n paar goed wat teen Satan se wil is. So, vir daai rede glo ek, gebruik hier om in elk geval. En die ouens is baie kwaad vir hom. Die ouens wat die immorele goed wil toepas. So, kom ons bid dan net saam ook. Vader, as 'n gemeentekie wil ons ook vir Donald Trump opdra, Here. Ons weet ook, Here, dat u hom gebruik in 'n groot mate om immoraliteit, veral geestelike immoraliteit, uit Amerika, wat ook 'n voorbeeld is vir ander lande, te verdryf, om dat hy 'n bydra lewer, selfs met die abortiewette, om dit te bekamp en dit uiteindelik te skraap, om weer geloof in die skole terug te kry, om dinge te doen wat mense se lewens verbeter, mense se lewens morele waardes ook verbeter en terugbring. Daarom bid ons Here vir sy genesing. Ons bid dat daar genesing in die naam van Jesus Christus sal wees, dat hy bonatuurlik gesond sal word van hierdie COVID-19 virus wat hy opgetel het, dat sy vrou gesond sal word, en dat sy kinders gesond sal wees, en Here dat hy miskien ook nog 'n termyn aan bewind sal wees, en sodoende, miskien ook 'n voorbeeld sal wees vir ander lande, om na te volg. Ons dankie daarvoor, Here, dat u God van waarheid is, en Here, maak u saak wat nie, u kan enige persoon gebruik, u selfs van Nebukadneser gebruik, om uiteindelik te erken dat God God is. So weet ek, kan u vir Donald Trump gebruik, om vir die wêreld te wys dat God God is. Ons eer die naam daarvoor, ons dankie daarvoor, Here. Ons staan saam ook hierna in gebed vir hom, Here, dat hy genees sal word, maar ook 'n verdere termyn aan bewind sal wees om daai spesifieke doel
om net nog een klein tydjie te gee, dat ons absoluut kan vaststaan, dat ons mense in die koninkryk kan inkry, Here, om werkelijk die Here te dien met de absolute passie. Ons eer die daarvoor in Jesus naam alleen. Amen. Prys die Here. Kom ons sluit af met een lekker liedjie. En dan yet not I, but Christ living in me. Alright, kom ons sing daai en lekker saam. Dankie Jesus, ons loof U naam. Thank you.